oud is. Ons is al 'n hele paar jaar wat ons bedrywe is voor onafhanklikheid wat ons hier in Namibië by die skoue betrokke is. En ons hou daarvan, ons ken die mense ken ons en ons hou daarvan om interessante produkte hiernatoe te bring. Vertel my van jou produkte. Ons het nou 'n nuwe produk hierso wat ons dit is soos 'n inspeksies scope wat jy fisies kan gebruik by 'n boorgat. Al die mense wat op plase is en so. Wat die inspeksiescope basies doen is, jy laat sak hom af in die gat. Dan kan jy sien as die casing fisies geskuif het of jou of daar's boomwortels of goed, dan kan jy dit fisies waarneem. Maak dit net makliker om die probleem baie vinniger op te los en teen 'n minimale koste. So van kostes gepraat, vir hoeveel kan ek hom aanskaf? 2850, dis ons skouprys. Ons normale prys is 3850. Ons het ook solarligte. Ons doen verskillende solarprodukte hierso. Dis fisies soos die solarligte wat sy eie paneel het. Ons hou van 'n sekere kwaliteit daar en dis nie die goedkoopste nie, maar die kwaliteit is goed maar die kliënt hou van kwaliteit en so dit hou jare lank. Sê vir my, hoe vind u hierdie jaar se expo? Hy is baie goed. Ek dink hy is baie beter as verlede jaar en die vorige jare gewees. Dis net asof hy beter geadverteer word. En ek dink dit is 'n groot pluspunt vir die Agri Expo hier op Keetmanshoop. Daar sê nou, daar is nog 'n sweets afdeling vir die manne met die soet tande. Wat het jy daar beskikbaar? Ja, ons bestel lekker van Johannesburg af. Dit is nou dit word deur Dick Sweets gemaak daar. Dis baie baie goeie produkte, soos fudge. Hulle doen fudge, dan doen ons ook 'n choc cherry nougat. Dan doen ons ook 'n gewone nougat en jou choc Turkish, Turkish delight, en dan het ons ook soos 'n double delight. Maar dit is produkte wat nou al bekend is. Ons doen dit al 'n hele paar jaar en die mense hou daarvan. Het u miskien 'n boodskap vir die ouens daar buite? Ja, hulle is welkom. Hulle moes al eintlik hier gewees het. Laat hulle 'n draai kom maak en kyk hoe gaan dit hier by Keetmanshoop.